Marina! Ja, ouma. Kyk waar die honde hier gesleep. Hallo my man. Hallo my blompoot. En wat maak jy? Die dag nog eens begin, jy verlang jy al klaar mee. Ek wil dieselfde weet. Wat maak hy? Ek is maar net hier om my pligte na te sien, Suster Sykes. Moenie worry nie, ek is hier om te kuier. Nie. En hoekom het ouma nou so benoud aan my geroep? Som vir jou te sê dit is hy. Toe vat my baby eers saam kom kyk wat maak hy. Want hy het nie hare of lang naels nie. En ek was bang hy steel die gang in die salonhuis. Soos ek sê, Suster Sykes, ek is maar net hier om my werk te doen, soos aangewys deur my eie krye. Watter werk is dit, Prop Kosie? Ek het nog nie gister se geld gaan bank hê. Toe dink ek ek kom nou want ek wil opvolg op 'n investment plan by die bank. So ek is op pad soontoe, ek wil geld kom optel en sommer dit gaan Ja, bank. dit. Ah, my liefie, ek kry het gou vir jou, né? Dankie my bokkie. Askies, sorry. Kan maar Kosie vir my afteken? Yes. Graag tot. Hierso. Dankie. Hier is my skat. Dankie my Kyk die liefie. blom. Jy moet nie vergeet om met die vleis lang uit te haal, asseblief tog. Vir jou, jy weet mos. Dankie, my Enige man. iets. I love you. Marina. Wat de hel gaan hier aan? Hoe bedoel ouma? Hoekom gee die ding julle geld vir daai ding? Jy bedoel seker. Hoekom gee die mede-eienaar die geld vir die finansiële direkteur van ons besigheid? Hoe sou jy dink dis 'n movie wat jy inspeel? Huh? Nee, wat 'n vraag is dit? Nou wat sal jou man nou direkteur hier kom wees? Sorry, hy moet die geld gaan bank. Dis sy nuwe job hier binne ons salon. Hy hanteer ons finansies. Ver Kosie by jy. Hey! Nou, jy moet een ding onthou. Jy moet een ding onthou. Weer ontmoet. Weer ontmoet. Daai finansies sal jy nooit ontmoet. Woetie woe. Hi daar, Sari van die Karoo. Dankie dat jy hierdie video gekyk het en geniet het. Moenie vergeet, jy gee vir ons 'n like, 'n comment, 'n share en 'n subscribe. Dit help my met brood en krag. En Lotto. Goodbye.